'N Tweede bewys is hier in vers 6. En ek het die vrou gesien dronk van die bloed van die heiliges en van die bloed van die getuies van Jesus, en ek het my uitermate verwonder toe ek haar sien. Nou die geskiedenis vertel vir ons dat daar net een beweging, een kerk was wat oorlog gevoer het teen gehoorsame Christene. Meer as, ek weet nie hoeveel, sommige verskil, party sê 250 miljoen, party sê 200 miljoen, maar miljoene het hulle lewe verloor in die inkwisities. En Paus Paulus die Tweede het dit erken. Hy het dit in die openbaar erken, en die paus, hedendaagse paus, Paus Francis, het onlangs het hy die Waldense om verskoning gevra, omdat hierdie beweging probeer het om hulle in die 15de eeu te vernietig. En dan staan daar, en die vrou was bekleed met purper en skarlaken en versierd met goud en kosbare stene en parels. Purper en skarlaken, nou as jy na die Vatikaan toe gaan, dan sien jy die twee dominante kleure. Purper en skarlaken in St. Peter's Square. Versierd met goud en kosbare parels. In kontras met die vrou in wit, wat geen versiering het nie, geen nagemaakte versiering nie, net die helder lig wat uit haar uit skyn, staan hierdie ene met al die versierings. En dis opvallend om te sien hoeveel goud daar is in daardie hele stelsel. Hulle maak tot stoele van goud.